Kamera, aksie. Ons loer agter die skerms. Lisa, het jy gehoor dat daar nog 'n Despicable Me hierdie jaar uitkom? Ba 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 na na. Ba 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 na na. Oh, ba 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 na na. Ek hou nie regtig van daardie movie nie. Hoekom nie? Dis so cool. Dis vir my nogal boring en ek verstaan dit nie regtig nie. Hoekom draai alles om die bad guys? En hoekom volg 'n klomp piesangs hom? Ba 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 na na. Ba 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 na na. Oh, ba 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 na na. Piesangs? Bedoel jy Minions? Inside Out 2 kom ook binnekort uit. Lisa, hou op probeer die subject verander. Maar ek's ook nogal excited though. Self. Dit is een van die beste movies wat ek nog ooit gesien het. Ja, totally my favourite ook. My gunsteling karakter is Joy. I'm Joy. Sy's altyd happy. Myne is Anger, want ek relate met hom. That's anger. Ek is ook nogal angry omdat Frozen 3 uitkom. Ek voel presies dieselfde. Let it go, let it go. Ek hou glad nie van Frozen nie. Ek dink is tyd dat hulle let go. Ek wil nie eers daaroor praat nie. En Toy Story 5 kom ook uit. You got a friend in me. Dit maak my nog meer kwaad. Nee man, dis 'n supercool movie. Waarvan praat jy? Ek like dit nie. Andy is cringe. Nee, jy's cringe. Andy for life. Ugh, jy kan maar sê wat jy wil. Ek bly by Sing. Ja, ek love dit. Sing 3 kom ook nou uit. Ja! Oh my goodness, so baie movies kom uit. Ek is so opgewonde. Hopelik stel hulle my nie teleur nie. Ek is die meeste excited vir Sing 3. Selfde. Ek het actually 'n sangafspraak oor 15 minute. So ons skakel uit. Ligte, kamera, aksie. Ons loer agter die skerms.